Goeiemôre hierso by die Swembad Kerk vanoggend. En ek wil net gou die feed share, dis ons Sondag boodskap. Ek het ook Afrikaanse of 'n Engelse ene. Ek het ook 'n assorteerie op en almal is op vanmôre. Ek wil net gou hierdie deel dat ons net genoegsame mense notifikeer dat ons op is. Vanmôre se boodskap gaan oor haal asem onder die water. En miskien soos wat u die titel lees vandag, is u onder die water of voel u is onder die water. Nou die water is simbolies van hierdie wêreld en die druk wat ons ervaar in die wêreld, die probleme wat ons ervaar in die wêreld. En ek wou so 'n bietjie gesels daaroor vanmôre want ek weet baie mense voel onder druk. Baie mense voel dat hulle koppe is moontlik onder die water. Hulle voel dat hulle kan nie meer aangaan nie. En vanmôre wil ek u bietjie bemoedig. Ek wil vir u bietjie moed bring. Ek wil vir die bietjie sê dat daar is hoop en dat ons as Christene kan asemhaal onder die water. En u mag my dalk vra, hoe weet ek dit? Hoe weet ek dat ons kan asemhaal onder die water? Wel, die manier hoe ek dit weet is omdat ek dit self ervaar het. Ek het self ervaar vir die laaste paar jaar hoe ek onder die water kan asemhaal. En ek het dit nooit verstaan nie dat in 2009 en ek het al baie daaroor gepraat, 2009, 2008 het dinge begin verkeerd gaan in ons besigheid. En op 'n stadium was ons besigheid op papier basis bankrot geweest, maar tog vir 12 jaar haal ons asem onder die water. Ek het dit Saterdag toe ons Vrydag toe ons in die kar ry en ek praat met Engela en Theresa in die kar, toe kom dit by my op dat ek haal asem onder die water. Ek is besig om in die onmoontlike te leef. Ek bestaan en ek leef in 'n wêreld wat bonatuurlik is. En dit is wat ons as die kerk, dink ek, in die eindtyd moet begin besef. Ek bedoel, jy mag dalk sê, dis onmoontlik om asem te haal onder die water, maar ek sê vir jou vanmôre, dis God moontlik. Dis onmoontlik in die fisiese, maar dis God moontlik. Die drie Hebreëse seuns het dit ontdek in die vuur. Toe hulle in die vuur gegooi was, het hulle die vierde man in die vuur ontdek en hulle het nie gebrand nie. Daniël het dit in die leeukuil ontdek. Toe hy in die leeukuil gegooi was by hierdie honger leeus en die engel van God het die leeu se monde toe gebind en ek sê vir u vandag, haal asem onder die water. Haal asem onder die water. Dis die tipe God wat ons dien. Moses het dit moontlik met die pla ontdek in Egipte of selfs toe hy voor hierdie rooi see staan en ewe skielik gaan hierdie see oop. Haal asem onder die water. Miskien het hy dit ontdek toe hy sien die val kos uit die hemel uit of hier kom water uit 'n klip uit. Haal asem onder die water. Dit is so onmoontlik vir die fisiese, maar is moontlik in die geestelike. En ek weet ek praat vandag hier van George Suid-Afrika hier by die Swembad Kerk praat ek met mense wat nodig het om asem te haal onder die water. Ek praat met baie van ons wat nodig het om 'n wonderwerk te sien gebeur in ons lewe en om te begin besef dat selfs in die storm kan ons die wonderwerk ervaar. Ek dink aan die blindes sien, die krepeles loop en selfs die dooies word opgewek. Duisende word gevoer met minimale broodjies en vissies. Haal asem onder die water. Ons sien hierdie wonderwerke, wonders en tekens wat gebeur. En jy mag dalk vir jouself vra of vir my vra vandag, hoe doen ek dit? Hoe haal ek asem onder die water? Hoe doen ek dit? En ek het 'n ruk terug 'n boodskap gebring wat ek gepraat het oor dat ons moet ons putte graaf en dit beteken dat ons moet ons verhouding met Jesus Christus versterk in hierdie tyd. En ons moet ons huis stormdig maak. Dis die twee dinge wat ek genoem het. En vir die laaste paar maande is daai twee dinge die heeltyd op my hart. Die kerk moet 'n verhouding hê met Jesus. Ons moet 'n verhouding hê met Jesus. Ons moet seker maak dat ons daai verhouding koester en versterk dat ons reg is om te staan teen die storms. Want die tweede deel daarvan is wanneer jy sy woord hoor, dit ontvang. Met ander woorde, wanneer jy die vrede van God het, as gevolg van die stem van die Heilige Gees wat jy hoor, en jy pas dit in jou lewe toe, dan stap jy in die dimensie van stormdigtheid in. Dan haal jy as het ware asem onder die water. Hy sê hierso, jy vra my vandag hoe, en Jesus antwoord hulle in Matteus 17 vers 20, en hy sê, deur julle geloof, want voorwaar ek sê vir julle, as julle geloof het soos 'n mosterdsaad, sal julle vir hierdie berg sê, gaan weg hier vandaan en daarna toe, en hy sal weggaan,
en niks sal vir julle onmoontlik wees nie. Ons weet dat geloof kom deur die gehoor van God se woord. En ons weet dat wanneer ek praat van haal asem onder die water, dan beteken dit wat Paulus sê in 2 Korintiërs 5 vers 17 wat hy sê, ons wandel nou deur geloof en nie deur aanskouing nie. Ons wandel nou deur wat ons nie sien nie, maar wat ons weet is daar, die geloof, die onsiende. En dit is hoe ons asemhaal onder die water. Ons moet ons lewens draai na die punt wat ons hom ten volle vertrou. En dis miskien waar, as ek dink aan asemhaal onder die water, dan dink ek 2009 tot nou toe, 12 jaar lank in die besigheid, waar dinge uit mekaar begin val het. Ek het dit nie verstaan nie. Maar op 'n stadium wou ek moed opgee en op 'n ander stadium het ek weer moed geneem. Want ek het geweet, hierdie is dalks onmoontlik, maar ek het geweet, dis God moontlik. En ek het geweet, al lyk dit asof daar geen provisie is nie, al lyk dit asof daar niks is nie, al lyk hierdie soos 'n woestyn situasie, soos 'n dooie situasie, sal God my dra. Al wat ek moet doen, is wat Jesus hier gesê het, toe hy hulle geantwoord het in Matteus 17. Hy sê, as ons geloof het, sal niks onmoontlik wees nie. So ek moet myself opbou in my allerheiligste geloof. Ek moet myself vul met God se woord. Dit beteken dat ek moet daai koneksie met Jesus hê. Ek moet bewus wees van die Heilige Gees wat saam met my is en met my is en in my is en deur my wil werk. En dan kan ek asemhaal onder die water. Dit beteken dat al kyk jy na jou bankbalans vandag, al kyk jy na die siekte in jou liggaam vandag, al kyk jy na die situasie wat dood lyk, sien jy die lewe van God, want jy kyk nie na die omstandighede nie. Jy kyk nie na aanskouing nie, jy kyk na geloof. Jy sien die belofte wat agter die probleem sit en ewe skielik begin die probleem al hoe kleiner te raak en dan sien jy die belofte van God. Dit is wat dit beteken om onder die water asem te haal. Baie van ons dink dat die geloofsstap wat ons stap, die geloofstog is basies bid en ontvang. En alles lyk okay. Nee, soms is dit bid, spreek en stap. En dit beteken dat dan stap ons en ons sien in die aanskouingsarea, in die fisiese wêreld, sien ons die water is oor ons kop. Ons sien ons is totaal onder die water. En dan ewe skielik sê ons, maar ons is God se kinders. Ons kyk hier na hierdie Hebreëse seuns, ons kyk na Moses, ons kyk na Dawid, ons kyk na Josef, ons kyk na die wonders en die tekens, ons sien alles wat God gedoen het vir sy mense, ons weet wat sy tipe God ons dien, ons kyk selfs na Jesus en sy optrede en sy bediening, en dan kyk ons na die vroeë kerk en die krag wat in die vroeë kerk gefunksioneer het. Ons kyk na al hierdie dinge en ons draai ons oë daarna toe. Ons sien hierdie man selfs in die vroeë kerk wat, hy was 40 jaar lank, was hy verlam. En hierso word hy opgerig met die krag van Jesus. Niks is onmoontlik nie. So, ons is onder die water, ja. Ons sien die omstandighede wat kom teen ons. Ons is in hierdie wêreld, maar ons is nie van hierdie wêreld af nie. Ons is ambassadeurs, so ons besef dat hy wat in ons is, is groter as hy wat in die wêreld is. En dat hy het reeds oorwin. Hierdie is 'n oorwinningsboodskap, want dit is 'n boodskap wat die kerk moet hou, want 'n groot deel van die kerk is miskien soos Gideon. Hulle wil bid en sien. Hulle wil bid en sien. En wat hulle nie sien nie, dan begin hulle te twyfel en dan begin hulle te luister na almal se opinies en almal se idees. En hulle begin vra die vrae soos wat die disippels vir Jesus eendag gevra het, wie het gesondag, die man of sy ouers? En Jesus sê, nee, die werk van God. Die werk van God gaan hier tevoorskyn kom. Hier gaan die werk van God tevoorskyn gaan. En dit is wat ek noem 'n godmoontlikheid. 'n godmoontlikheid en onmoontlikheid raak 'n godmoontlikheid. Haal asem onder die water. Ek wil u vandag vra en ek wil by u pleit, haal asem onder die water. Leer om asem te haal onder die water. Leer om soos Paulus en Silas in die middernaguur in die tronk te kan sit. Nadat jy geslaan is, nadat dit lyk asof alles verkeerd is, nadat jou hande en jou voete vas is in die blokke en jy sit daar. En jy het soveel opsies om te reageer rondom jou situasies. Die water is oor jou kop. Jy weet nie meer wat om te doen nie. Jy weet nie hoe om asem te haal nie. Jy weet nie hoe jy bo die water, jy's gespartel. Jy wou uitgekom het, maar jy het nie uitgekom nie. Jy sit onder die water vandag.
en leer om asem te haal deur die krag van die Heilige Gees vandag in daai situasie. Want die Bybel sê in die middernaguur, terwyl die ander gevangenes geluister het, het Paulus en Silas lofprysing en aanbidding. Hulle het gesê, Here, ons loof U. Here, ons prys U, want ons haal asem onder die water, want ons weet dat Hy wat in ons is, is groter as Hy wat in die wêreld is. Ons weet dat daar niks wat ons kan skei van die liefde van Christus nie. Haal asem onder die water. En wat het gebeur? Die Bybel sê, daar was 'n magtige aardbewing en die tronk het oopgegaan. Wanneer ons loof en wanneer ons prys, wanneer ons, dit is 'n demonstrasie van ons geloof. Dit is 'n demonstrasie dat ons glo in God. Dit is 'n demonstrasie dat ons weet dat ons kan in die vuur loop en dit sal nie aan ons vat nie. Ons weet dat ons kan onder die water wees en dit kan niks aan ons doen nie. Ons weet dat ons is geroep om te funksioneer in bonatuurlike krag. Vir so lank het die kerk godsdienst gespeel en vir so lank was het genoeg vir ons om ons Bybel te lees, om te bid, om kerk toe te gaan. Prachtige dinge. Maar op hierdie stadium word die kerk nou geroep na die volgende vlak. Ons word gesê dat daar kom moeilike tye in die laaste dae. Daar kom swaar tye. En ons as die kerk van Jesus Christus moet leer om asem te haal onder die water. Ons moet leer om te staan op sy woord. Ons moet leer om selfs wanneer ons in die tronk beland, soos Paulus en Silas, selfs wanneer dit lyk asof ons verloor het, selfs wanneer dit lyk asof dinge moeilik is, moet ons leer om op te staan in die geloof. Moet ons leer om met hierdie berg te kan spreek, soos Jesus sê. Ons moet leer om geloof te kan hê dat niks vir ons onmoontlik sal wees, dat elke onmoontlikheid in 'n God moontlikheid verander. Want Hy is die God van die wonderbaarlike, van die bonatuurlike. Hy is die grote God. So vandag praat ek dalks met mense wat onder die water is. Vandag praat ek dalks met mense wat voel hulle kan nie meer nie. Hulle het probeer hulle asem ophou so lank as wat hulle moontlik kan nie. Onder die water het hulle net asem opgehou. Hulle het probeer spartel om bo te kom. Hulle het probeer opswem en bo probeer kom, maar hulle kon nie bo kom nie. Miskien praat ek vandag met sulke mense. Miskien luister jy en sê vir my, ek is moeg. Ek is moeg gespartel. Ek is moeg geswem. Ek is moeg beklei. Ek is moeg probeer om my kop net bo die water uit te kry en dan sink ek weer. En dan weer my kop net bo die water uit te kry en dan sink ek weer. En dan my kop net bo die water uit te kry en dan sink ek weer. Vir u wil ek vandag sê, haal asem onder die water. Want hierdie onmoontlikheid gaan 'n Godmoontlikheid raak. Dit is wat die Here my geleer het vir 12 jaar. Ek het gewonder wat gaan aan. Ek het gebid oor sekere goed, het dit nie gebeur nie. Ek het gespreek teen sekere goed, het dit nie gebeur nie. Maar wat ek agtergekom het is dat selfs al gebeur dinge nie soos wat ek dit gevra het nie, is daar altyd provisie. Daar is altyd genesing, daar is altyd alles wat ek nodig het. En toe, na 12 jaar het dit begin insink in my brein en ek het begin besef dat ek hoef nie te wag vir die omstandighede om te verander nie. Ek hoef nie te wag vir my kop om bo die water uit te kom nie. Ek hoef nie te wag voordat die water weg is nie. Ek kan asemhaal onder die water. Ek kan asemhaal onder die water, want dis die tipe God wat ek dien en dis die tipe God wat u dien. So ja, miskien spartel jy, miskien is daar bid daar en dis mooi dinge en miskien het jy gebedsgroepe en dis mooi dinge, maar ek wil u sê om nou Matteus 17 vers 20 toe te pas. Ons vra hoe, en hy sê Jesus vir ons, hy antwoord ons en hy sê, deur julle geloof. Nou om daai geloof te bou, soos ek sê, moet die mense put graaf, want hoe meer jy hoor van God, hoe meer jy die reima van God ontvang, hoe meer jy sy woord ontvang, hoe meer sal jy opreis in geloof en staan in die krag van Jesus Christus. So vandag is dit my boodskap aan u reg oor die nasies van die wêreld, waar ook al u vanaand luister. Waar ook al jy luister vanoggend, waar ook al jy luister op hierdie dag, wil ek vir jy sê, haal asem onder die water. Jy mag dalk sê, Richard, jy verstaan nie my situasie nie. Het is nie nodig vir my om te verstaan nie. Lazarus was 4 dae dood. Hy was in die graf, hy het begin stink. Dit was 'n dergelike dooie situasie. Maar wanneer ons asem haal onder die water, dan beteken dit dat die olie in die pot, soos by die weduwee, raak nooit op nie. Daar is voorsiening
in tye waar daar geen voorsiening om ons is nie. Daar is oplossings binnen ons wat ons nooit buiten ons sal vind nie. Ons is die kerk van Jesus Christus sal moet leer hoe om asem te haal onder die water. Dit is een vereiste en ek sluit uit met een geweldige en een wonderlijke belofte in Jesaja 43. En ek het gevat vanaf vers 2 tot 5. Hier is een wonderlijke belofte en ek wil hê, soos wat ons praat oor, haal asem onder die water. Neem hier die belofte vir u. Laat het in die gees inbeweeg. Laat geloof u hart vol vandag. Soos wat ek hier die woord spreek. Ek het al die voorbeelde in die Oud Testament genoem en ek het net so paar. Ek het gepraat van wat in Jesus' bediening gebeur het. Ek het gepraat van wat in die apostels gebeur het. In die vroege kerk, in die boek van Handelinge, kan ons sien hoe mense asem gehaal het onder die water. Ons kan die wonders in tekens sien, die kragtdadige dade, ten midde van vervolging, ten midde van moeilike tye, ten midde van negativiteit, kan ons sien wat God gedoen het. Want sy volk het constant asem gehaal onder die water. Al was dit die Assyriese sy heers en leermag wat Israel aangeval het, het een engel van God uitgevat gegaan en honderde duisende van hulle doodgemaak in een aand. Ons siende God het in die siende inbeweeg en oorwinning gebring. Hierdie is om asemtaal onder die water. Ons sien Godse volk doen dit van die begin af. Ons sien Godse volk doen dit van die begin af. Ons sien het van Genesis tot Openbaring en ons sien dat selfs in die eindtye sal Godse volk dit meer as ooit van tevore doen, want die latere kerk sal een meer glorierike kerk wees as die vroeë kerk. En ons sal intree in die dimensie van die bonatuurlike en soos die duisternis probeer inbeweeg in elke dorp van ons land, in elke dorp van die wereld, soos die duisternis en doodslag probeer inbeweeg, sal Christene opreis en hulle sal asemhaal onder die water. Hulle sal begin asemhaal onder die water. En die miraculous signs, miracles and wonders, wonders en tekens sal begin plaasvind, soos nooit ooit van tevore nie. Want hierdie is waarvoor ons opgerig is. Hierdie is waarvoor ons gebore is. My broer, my sister, vandag sê ek dit vir u profeties. Hierdie is waarvoor ons bestaan. Ons is daarom om vir die macht en die owerhede van die lig en vir hulle van die wereld wat kyk, die almag van God te demonstreer wanneer ons asemhaal onder die water. Prys die Here, dis nie maklik nie. Dis onmoontlik, maar is God moontlik. Dis God moontlik. Dis God moontlik vandag waar ook al u vanaand kyk, laat ek vir u sê dat die saaitjie van die woord in die hart val. Is God moontlik. Het is God moontlik. Hy sê, hy sal u nooit begewel verlaat nie, hy is met u, selfs daar waar u deur die waters gaan. Jesaja 43, ek is met jou, as jy deur die vuur gaan. God sê, ek is met jou, as jy deur die vuur gaan. Die vuur sal jou nie skroei nie, sal jou nie eers skroei nie, hy sê nie, dit sal jou nie brand nie, sal jou nie eers skroei nie. En die vlam sal jou nie brand nie. Ons het dit gesien, die straadag Megab en Abednego, en die vlamme van Babylon gegooi was. En die vuur was so warm gemaakt, dat hulle, wat hulle ingegooi het, verbrand en dood is, het hierdie drie mans, die vierde man in die vuur ontmoet. Want in die vuur van die lewe, in die hardste tye van die lewe, onder die waters van die lewe, is die vierde man daar met ons. Die Godman Christus, is daar met ons. En vir die nuwe kerk, vir ons, is hy in ons. Dit sal jou nie brand nie, want ek is die Here jou God, die Heilige van Israel. Hy sê, dit sal jou nie brand nie. Dit sal jou nie brand nie. Dit sal jou nooit brand nie. In hierdie skrifgedeelte het ek 'n paar dinge uitgelig, en ek gaan nie die hele skrifgedeelte, maar gaan vir hierdie hoogtepunte wat ek uitgelig het, en ek kan die skrifgedeelte gaan bestudeer. Hy sê die water sal jou nie wegvat nie, jy is beskermd deur God, jy staan in Godse krag en in sy genade, maar die dinge wat ek uitgelig het, wat die Heilige Gees vir my uitgelig het, ter afsluiting, soos ek hierdie skrifgedeelte gelees het, het die Here vir my hierdie volgende punte gewys,
Jy kan hulle gaan soek in die skrifgedeelte. God sê, ek is by jou. Hy sê, ek is by jou. Met ander woorde, waar ook al jy jouself bevind, of het in die vuur is en of het in die water is, of het in die storm is, of het selfs in die goeie tye is, God sê, ek is by jou. Dan sê God, ek is jou God. Dit beteken, en die implikasie hiervan is dat hy is jou God, ja, jy is sy skepping. Maar ook, dat hy is verantwoordelik vir jou. Dat hy is jou pa. Hy strek dit deur en bevestig dit deur die volgende stelling, om te sê, jy is kostelik in my oë. Lees die skrifgedeelte, jy is kostelik in my oë. So hierdie is nie 'n God wat net wil regeer oor jou, wat jou wil domineer, nie. Hy sê, nommer 1, jy is kostelik in my oë, en dan sê hy, jy is hooggeag in my oë, en dan sê hy, ek het jou lief. En dan sluit hy af in die gedeelte, die punte wat ek gekry het, is, ek is met jou. So hy is nie net by jou nie, maar hy is met jou. En in Afrikaans is ons lees, by jou, met jou, dan beteken het, nou het ons die ondersteuning van hemel. Ons het die ondersteuning van hemel. Ons het nie die God wat by ons is nie. Maar ons het die God wat met ons is. En in die leermagte van Israel was die verskil wen of verloor. Want sodra God geveg het vir Israel, sodra God met Israel was, kon geen vijand teen hulle staan nie. Het is een ding om die ark by jou te hê, die ark van die verbond by jou te hê, en God by jou te hê, maar om God met jou te hê, beteken dat die leermagte van God kom, en die ordes van God kom agter jou, en staan saam met jou. Hierdie skrifgedeelte is baie diep, want ons besef nou wat hy gesê het, toe hy gesê het, ek sal jou nooit begewe of verlaat nie. Niemand sal jou uit my hand uitruk nie. Ons besef wat hy gesê het en al hierdie beloftes wat ons het van hierdie wonderlike God wat ons dien. So vandag se boodskap, vir my en vir u, is al is die waters oor jou. Al het jy vir jare probeer om bo uit te kom, in geveg teen die storms, in geveg teen die water. Haal asem onder die water. Want God is nie net by jou nie, maar hy is ook met jou. Hy is ook met jou. Hy veg saam met jou. Hy het vir jou die wapens gegee van die stryd, dat jy die oorwinning kan behaal in Jesus naam. Ek weet hierdie is miskien 'n vernuwingsboodskap of miskien 'n openbaringsboodskap vir baie mense, want baie mense wil graag die water weg hê. Baie mense wil graag hê die Here met die water wegneem. Ek het vir 12 jaar lank dieselfde gebed gebid. Maar ewe skielik het my oë oop gegaan en het ek begin sien, maar hier is provisie in die storm. Hier is provisie in die woestyn. Hier is provisie en ek kan asemhaal. Hier onder die water. Ek hoef nie te kla nie, ek hoef nie te kerm nie. En soos Paulus en Silas het ek begin om sy naam te loof en prys in alle omstandighede. Ek het begin oorlog voer in my lofprysing, want my lofprysing is 'n demonstrasie van my geloof. Dit is 'n praktiese demonstrasie van my geloof wat in onmoontlikheid in 'n godmoontlikheid verander. En waar ek die krag en die heerlikheid van Jesus Christus ervaar in my lewe soos nooit ooit van tevore nie. As jy voel iemand met hierdie boodskap ook deel hom op Facebook of stuur dit vir hulle aan en laat hulle vir my 'n WhatsApp stuur. Ons het 'n WhatsApp distribusielys wat ek die links na stuur op 0832756546. Dit is 0832756546. Ek voel die laaste paar maande dat God het my geroep om die volk te bemoedig, om mense te bemoedig. Met die bemoediging wat ek self ontvang het, hierdie 12 jaar wat ek deur hierdie besigheidskrisisse en dinge en kerkkrisisse en al hierdie krisisse gegaan het, was nie verniet nie. Hierdie was voorbereiding vir my. Want wanneer ek vandag vir u sê, haal asem onder die water, dan praat ek nie van 'n posisie van hoogte af waar ek nie in die water is nie. Ek praat nie van iets wat ek nie van weet nie. Nee, my broer, my suster. Ek weet waarvan ek praat, want ek haal self asem onder die water. Hierdie openbaring kom nie
uit my hoog theologiese kennis uit. Hierdie openbaring kom uit my eie dal van doodskadewee uit, uit my eie probleme uit, uit my eie behoefte uit, uit my eie vrees uit, uit dit wat ek in die gesig gestaar het die laaste paar jaar self, het ek gesien dat het raak vir my noodsaaklik om God te kan vertrou en om te kan asemhaal onder die water. En Jesus naam, die Here seën u en mag hierdie dag geniet en mag hy u vat van glorie tot glorie en mag sy heerlikheid op u skyn in alles wat u doen. In Jesus naam, ons dank hom al voor.